Goeiemôre en welkom by Grootplaas. Ek is Elsa Esterhuizen. Ons vind vanoggend uit wat die jongste verwikkelinge rakende die wildbedryf behels, wanneer Adri Kitshoff Botha van WRSA by ons in die ateljee aansluit om daaroor te gesels. So ek is vreeslik opgewonde om haar weer te sien en bly gerus ingeskakel vir hierdie interessante gesprek na vandag se landbounuus. Volgens die Suid-Afrikaanse Polisiediens se amptelike statistiek wat deur die minister van Polisie Bekkie Cele aangekondig is, het plaasmoorde in die afgelope boekjaar met 2 moorde toegeneem in vergelyking met die vorige tydperk. Volgens 'n berig op landbou.com was die totale getal plaasmoorde vir die jaar 49. Die statistiek het betrekking op die jaar wat geëindig het op 31 Maart 2020. Altesaam 303 meer moorde het voorgekom, 'n styging van 1,4% met 'n totaal van 21.325 moorde. Veediefstal het glo met 4,2% afgeneem van 29.672 tot 28.418 sake. Cele het na wat berig word beklemtoon dat die ingrypings wat gedoen is om veediefstal te bekamp gunstige resultate tot gevolg gehad het en dat veediefstal 'n ernstige misdaad in landelike gemeenskappe is. Dan berig landbou.com ook, terwyl mielies nog in die Vrystaat en Noordwes gestroop word, het die verwagte oes buite 1 maand oor 6 maande bly opkruip van 14.560 miljoen ton tot 15.546 miljoen ton, die tweede grootste oes ooit. Die oeskattingskomitee se 6ste skatting vir die oes is 0,2% meer as die vorige skatting van 15.514 miljoen ton. Dit volg nadat verlede maand die enigste keer was dat die skatting afwaarts aangepas is. 'n Aanpassing in die verwagte opbrengs van 5,6 ton per hektaar na 6 ton per hektaar het grootliks tot die verhoogde skatting bygedra. Die geskatte mielieoes is 38% groter as die 2019 oes en die 3 belangrikste mielieproduserende gebiede, naamlik die Vrystaat, Mpumalanga en Noordwes, gaan na verwagting 84% van die 2020 oes produseer. Volgens 'n verslag deur Graan SA oor die verloop van die stroopproses in die somerreënvalgebied, is oliesade reeds klaar gestroop, maar die stroopproses van mielies is oor die algemeen later as gewoonlik weens laat aanplantings, goeie opbrengste wat gewasse stadig laat afdroog en laat reën wat die stroopproses vertraag het. En daar is 'n goeie kans dat daardie Cabernet Sauvignon wat jy graag sou wou drink, nou in handreiniger omgeskep gaan word. Netwerk 24 berig, dit is een van die planne wat deur die wynbedryf oorweeg word om van die groot surplus wyn ontslae te raak wat nie van die hand gesit mag word nie. Windbrou sê glo in 'n verslag dat verskeie opsies tans oorweeg word, soos om al die surplus wyn saam te voeg, die voorraad as industriële wyn uit te voer, dit tot spiritus te distilleer of dan om handreiniger daarvan te maak. 'n Ander opsie sal glo wees om konsentraat vir vrugtesap daarvan te vervaardig. Daarmee vandag se landbounuus. Ons vind vanoggend uit wat die jongste verwikkelinge rakende die wildbedryf behels en Adri Kitshoff Botha van WRSA sluit nou by ons aan om daaroor te gesels. So goeiemôre Adri en hartlik welkom terug in die ateljee. In die splinternuwe ateljee. Dis my so voorreg en om julle heel eerste gas hier te wees weer. Dat ons mekaar van oog tot oog kan sien. Wonderlik, maar sit ver van mekaar af. Ja nee, ons moet seker maak ons hou by die reëls en jou masker lê daar. So ek is baie bly om te sien jy is voorberei hierso. Maar ons het dan 2 keer tydens die COVID-19 grendeltydperk gesels oor die effek daarvan op wildboerdery. Maar ek dink jy moet dalk net weer miskien vir ons opsom watter sektore van die wildbedryf dan nou presies beïnvloed is. Die totale wildbedryf. En ek praat nou vanoggend natuurlik vanuit die wildboer se oogpunt. So die 4 sektore, of dit nou jag was of toerisme, ons weet albei van hulle was ontsettend negatief beïnvloed geweest. En dan ook jou lewende verkope in die begin, die onsekerheid en dan ook die wildsprodukte. So die totale, al die sektore van die wildbedryf, enigiets wat die wildboer betref het, was eintlik geraak geweest. Goed, so kom ons begin by jag. Sedert begin Junie was daar nogal gemengde boodskappe oor jag. Is dit nou toelaatbaar of nie? Dit was nogal 'n bietjie de mekaar, hoor. Ja, nee, jag nou is toelaatbaar binne in jou eie provinsie.
en ook met akkommodasie maar binne in jou eie provinsie. En so om net 'n bietjie die geskiedenis te gee, jy weet reg van die begin af in COVID-19 se grendelperiode was wildbestuur 'n essensiële aktiwiteit. So mense sou gedink het dat alles wat daarmee saamgaan sou toegelaat gewees het. En ek weet daar was permitte gewees wat wildboere toestemming gegee het om by hulle wildsplase uit te kom om hulle werkers te betaal of om boorgate reg te maak of heininge of wat ook al. En hier in vlak 4 tot ons nou al begin hoop maar want jag is die oes van wild. En dit is 'n erkende en die mees ekonomiese en mees aanvaarbare manier van wildbestuur en hoe jy jou populasies bestuur. Ja. En ons het regtig gehoop al van vlak 4 af dat jag toegelaat sou gewees het wat nie gebeur het nie. In vlak 3 is jag toe nou toegelaat maar net vir die jagter. Onthou dit is nou nie 'n ontspanningsaktiwiteit of 'n toerismeaktiwiteit nie. So die jagter kon vir benuttingsjag na die wildsplaas toe gaan met die nodige permitte. Dit was toegelaat hier van begin Junie af met die nodige permitte oor provinsiale grense heen en dan ook met die nodige permitte oorbly. Want jag is mos nou nie iets wat jy kan in die oggend 5:00 ry Limpopo en in die aand 9:00 terug wees nie. So maar dit het toe einde Julie, 28ste Julie. Weet so toe president Ramaphosa gepraat het, nie sy heel laaste toespraak met die nasie nie. So dit was 'n Sondag aand, die tweede een terug. Ja. Toe hy verwys na hulle gaan regulasies baie strenger maak en hulle gaan baie strenger wees by oorgrens reise en sulke goed. Dit is al begin wonder wat gaan gebeur en einde Julie, 28 Julie, toe het die minister nou aangekondig. Nou die minister gee net duidelikheid oor dit wat in die regulasies is. En die regulasies het nou bepaal geen oor provinsiale grense reis meer nie. So binne in jou eie provinsie. Aanvanklik was akkommodasie nie toegelaat nie, maar toe die minister van toerisme gesê, die kabinet het besluit om van hierdie beperkings op toerisme bietjie te verlig. En akkommodasie binne jou provinsie is toegelaat. So nou kan jy jag binne jou provinsie met akkommodasie, maar nou nog nie oor provinsiale grense heen nie. Goed, dan die uitdinging van wild. Watter maatreëls is daarvoor in plek? Uitdinging van wild, en nou gaan mense sê, maar jag is toch ook uitdinging van wild. En ja, dit is so, maar ons praat spesifiek hiervan in Engels, is die erkende woord culling. So, ons praat spesifiek hiervan waar groot getalle wild afgeneem word. So, dis nie 'n selektiewe jag deur 'n jagter, soos wat ek sou gaan en 'n rooibok of 'n blou wildebees sou gaan jag het nie. Dit is waar 'n wildsboer sê, maar ek moet hierdie persentasie wild afhaal van my plaas af en hy bring 'n uitdinningsspan in. Nou, ek kan dit op verskillende maniere doen. En dit is al reeds in vlak 4 toegelaat. So ek moet dit nou sommer sê, die uitdinging van wild met die nodige permit, en dis die permit in terme van die nasionale rampbestuursregulasies nou. Oor provinsiale grense heen met die nodige akkommodasie op die wildsplaas. En die wildboer kan besluit hy doen dit self. Hy of sy mense wat vir hom werk, hulle gaan din self hulle wild uit. Hulle kry die vleis deur 'n geregistreerde abattoir en na die kommersiële mark toe. Of hy kan besluit, hy bring skuts in waarmee hy gemaklik is, wat hy weet, wat die wild kan kom uitdin. Groot sien maar hy besluit, hy gaan vandag rooibokke of blou wildebeeste uitdin en dit is 'n groot getal. Of hy bring 'n professionele uitdinningsspan in, wat inkom met die koeltrokke waar nodig met 'n helikopter, jy weet dan hulle neem die vleis uit en dit gaan deur die kanale en dit gaan na die kommersiële mark toe. So dit is toelaatbaar. Aanvanklik was daar 'n beperking op. Jy mag nie meer as 12 mense in die totale uitdinningsspan gewees het nie. Dis uitgehaal. So jy kan nou uitdin op jou plaas of jouself of skuts wat jy inkry of 'n professionele uitdinspan met akkommodasie oor provinsiale grense heen met die nodige permit. Goed, Adri, ons weet dat veiling ook weer toelaatbaar is met sekere beperkings natuurlik, maar wild word nie noodwendig dan nou slegs op veilings verkoop nie. So, hoe lyk die situasie met wildverkope? Ja, laat ek met die veilings begin. Daar is die beperkings ook en dit was nou ook in die direktiewe van 28 Julie van maksimum 50 mense, 50 kopers wat daar mag wees. Maar ons weet ook daar's baie aanlyn veilings wat gebeur. So alhoewel al die lewendige veilings miskien nou nie gebeur nie, is die aanlyn veilings reeds daar. Maar jy's reg. Wild word nie net verkoop op veilings nie, maar wat ons sien, en dit is nie net in die wildbedryf so nie, ons totale ekonomie, die mense se koopkrag is nie wat dit was voorheen nie. So dit gaan presies dieselfde effek hê nou ook op wildverkoop of lewendige wildverkoop. Jy weet die mense het nie dieselfde koopkrag in die verlede nie en jy kan sien die teeldiere met goeie genetika kry nog sy premie.
Jy kan sien dat van die wildsplase het nou jagdiere begin opkoop, maar ja, soos in al die ander ekonomieë is daar definitief 'n invloed. Daar's minder kopers, daar's minder kontant in die ronde. So ja, die lewendige wildverkope aanvanklik was daar baie onsekerheid. Mag jy jou wild vervoer? Aanvanklik was die buffels en die boumas gewees, hulle kon nie vervoer gewees het nie. Dit het ons alles uitgesorteer gekry. Maar ja, die koopkrag is nie dieselfde nie. Ek dink soos wat jy nou verwys na die feit dat julle dit darm kon uitsorteer, dit is juis hoekom rolspelers soos WRSA so belangrik is, nie waar nie? Ja, absoluut. Weet jy, in die wildbedryf, al die hele waardeketting van die wildbedryf word verteenwoordig deur georganiseerde entiteite. So as jy nou gaan na die professionele jagter toe, wat kyk nou wat die professionele jagter en die jagondernemer wat internasionale kliënte inbring, wat ons natuurlik nou heeltemal weet, ons het dis alles nou toe as gevolg van die feit dat mense nie mag reis nie. Ja. Of jy nou kyk na jou vervoerders, jy weet jou wildlewe transporteerders, of jy kyk na die taksidermies, of jy kyk na die plaaslike Suid-Afrikaanse jagter, of dan nou die wildboer, waar WRSA. En hierdie organisasies het in die afgelope 3-4 maande ontsettend nou saamgewerk, veral wanneer ons met die minister ontmoet het, of wanneer ons met die amptenare by die departement van omgewingsake of departement van landbou ontmoet het, of onlangs het een van die organisasies byvoorbeeld met die minister van Finansies ontmoet. Maar jy weet, ons almal werk saam. So dit is ongelooflik wat 'n georganiseerde entiteit kan doen vir die wildboer of die jagter uiteindelik op die grond. Goed, soos baie ander ekonomieë in ons land, lyk dit dan nou dis asof wildboere se inkomste minimaal is. So hoe sal dit die wildlewe beïnvloed? Ja, jy weet, mense is geneig om nou te kyk na die wildboer en na die werknemers, wat albei negatief beïnvloed word, maar uiteindelik die wild ook. Dis nog 'n goeie vraag. Kyk, soos wat ek sê, reg van die begin af was wildbestuur was 'n essensiële aktiwiteit. En jy beheer jou wildgetalle. Dis basies wat jy doen. En jy doen dit deur of jy dan nou wild lewendig verkoop en of jy dit dan nou laat jag en of jy dit dan nou laat uitdun. En ons weet dat in baie dele van ons land het die wildboere, net soos ander boere, deur 'n ongekende droogte gegaan verlede jaar. En hulle het probeer voorberei. Ek weet byvoorbeeld in Limpopo baie boere wat gras geplant het, maar daar was nie genoeg opvolgreën nie. As reën en dan is daar nie genoeg opvolgreën nie en dan is daar nie genoeg gras nie. So hulle het kontant nodig weer om hulle voer te kon koop om die wild deur hierdie seisoen te kon sien. Sure. Ja, ek meen ons het almal weer die kontantvloei is daarmee heen. En die enigste lewensaar wat daar was toe hierdie benuttingsjagters wat toe darm oor 'n paar weke van begin Junie af kon uitgaan na die wildsplase toe. Baie laer inkomste want dit is nie, jy weet, die gesinne kom nie saam nie en daar's ook maar 'n baie selektiewe jag wat plaasgevind het oor die afgelope tyd, ook omdat mense nie geld het om te spandeer nie. So uiteindelik beïnvloed dit die boer se kontantvloei, hoe hy na sy diere gaan kyk, hoeveel voer hy kan inkry en dan nou hoeveel diere hy kan bekostig om te laat skuif en so aan. So ja, ons is baie bekommerd oor populasie, die oorbeweiding van die veld en so aan. So dit het maar alles saam. Jy weet, COVID-19, die reisbeperkings, die effek van die droogte nog. Dit is net nie 'n goeie prentjie nie. Ek gaan nou uitkom by 'n boodskap wat julle in hierdie stadium aan wildboere het, maar jy weet, as iemand wat nou so betrokke is of op so 'n manier betrokke is en van WRSA die wildboere en so verteenwoordig, dink jy die wildbedryf het die vermoë om te herstel na aanleiding van hierdie COVID-19 pandemie en die feit dat, jy weet, iets soos droogte ook al reeds 'n rol gespeel het? Boere herstel altyd. Maar in hierdie geval glo ons het 'n bietjie hulp nodig. En dis hoekom ek sê een van die organisasies het gepraat met die minister van Finansies. Ons het verlede week gesien dat daar nuwe aankondigings uitgekom het oor lenings, jy weet, 'n nuwe benadering tot lenings deur die banke, want 'n boer gaan nodig hê. Weet jy, 'n wildboer wat nou al 18 na 20 jaar van sy wildsplaas afbetaal het. Ja. Nou kom hy ewe skielik na die droogte en nou kom hy binne COVID-19 en sy totale inkomste word gesny met sy werkers laat gaan. Dis die laaste ding wat hulle wil doen. Hulle klou so vas om hulle werkers ten minste nog te kan onderhou en so aan. So hulle sit in 'n finansiële knyp. En ons gaan moet sien dat die banke ook, jy weet, na die tafel toe kom en dat daar byvoorbeeld die regering, ons het byvoorbeeld voorgestel dat
volgende jaar wanneer Suid-Afrika weer bemark moet word by die internasionale jagskoue, dat die regering vir ons 'n toegif maak om die outfitter, die jagondernemers te kan bemagtig of die nodige befondsing te kan gee om Suid-Afrika te kan gaan bemark. Ja. Ons het definitief daardie hupstootjie nodig, want op die ou end is dit tot almal se voordeel. Dit is die jagondernemer, die die professionele jagter, die wildsplaas, almal gaan die voordeel daaruit kry. Ons gaan moet 'n manier kry op die kort termyn om hulle te help. Byvoorbeeld het ons gevra dat die jagseisoen moet verleng word. Jy weet, die jagseisoen het laat begin en nou het hy vroeg geëindig. Toe dit nog oop was oor provinsiale grense, het ons gesê verleng dit. Nou kan ons binne in ons provinsies jag, maar Ja. waar, jy weet, daar in Gauteng, waar. Nou weer SA se lidmaatskaporganisasie. So, wat is julle boodskap aan wildsboere in hierdie moeilike tyd? Ons het so 'n minuut oor. Dis baie moeilik. Ek kan vir wildsboere sê, wees verseker dat WRSA en al die ander organisasies is daar om na julle belange te kyk. Ons praat met die banke, ons praat met AgriSA, ons praat met die minister, ons lewer kommentaar, jy weet, ons kry die boodskap daar buite. Wat 'n boodskap gee vir iemand wat regtig op hierdie stadium in 'n situasie sit, soos baie ander ekonomieë in die land, wat net doodeenvoudig sê, maar hoe gaan ons hier deurkom? Jy weet, mense kan vir hulle sê, byt vas, ons kan vir hulle sê, ons is op ons knieë, saam met hulle, ons dink aan hulle, en ons sal werklik doen, ons het baie vermaak in die afgelope 3 maande, en ons sal werklik doen wat ons kan om vir elke wildsboer en elke entiteit binne in die volle waardeketting van die wildbedryf te kan bystaan en te kan help waar ons kan. Ons ontmoet met die minister later die week saam met die res van die bedryf. Ons beplan om met die banke te ontmoet. Ons beplan om met die groot komitees van COVID-19 te ontmoet waar die besluite gemaak word. Of ons dit gaan regkry, weet ons nie, maar ons is daar vir hulle en ons dink aan hulle. Al baie sterkte en baie dankie ook vir die werk wat julle doen. Dankie Elsa. Goed. Dit was dan Adri Kitsof-Botha van WRSA. Maar skakel gerus môreoggend weer in vir die jongste landbounuus en dan die ekonomiese raadgewer Dr. Roelof Botha kuier ook môre in die ateljee vir 'n ekonomiese oorsig wat die landbousektor betref. Bly gerus ingeskakel vir die groot ontbyt om 6:00 en geniet die res van jou dag en week.